Jy ken seker hierdie bekende lied. It says God will make a way where there seems to be no way. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Dis so 'n bekende liedjie wat ons gereeld in die kerk sing. En ons vind hierdie liedjie se woorde eintlik in Jesaja 43 vanaf vers 19. Maar ek wil vers 18 ook vir jou lees. En dit sê so mooi die volgende. Daar staan: vergeet al die dinge wat in die verlede gebeur het. Dit is niks in vergelyking met wat ek nou gaan doen nie. Ek gaan iets nuuts doen. Dit het alreeds begin om te gebeur. Sien julle dit nie? Ek maak 'n pad deur die woestyn vir my volk om huis toe te kom. Ek maak vir hulle riviere in die woestyn. 'n Gedeelte wat die Here gegee het vir die profeet Jesaja om die volk te motiveer terwyl hulle in ballingskap in Babilonië was. Ek het al baie keer gedink, hoekom gebruik die Here hierdie beelde van 'n rivier in 'n woestyn om 'n pad vir hulle te maak? Kan dit dalk vir jou en my wees om nie net die volkie, maar ook vir ons te herinner dat die Here het hulle mos vroeër uit Egipte uitgeneem en hulle ingebring in Kanaan, in die beloofde land. Hy het hulle deur die woestyn gevat, daar waar daar geen pad was nie. En hy het vir hulle voorsien in die woestyn. Vandag se tye is moeilike tye. Dit voel soos 'n woestyn. Dit voel partykeer of ek en jy ook nie weet waarheen ons moet trek nie. Want soos in die woestyn daar nie 'n pad was nie, voel ons ook partykeer en selfs vandag rigtingloos. Wat volgende? Waarheen volgende? Die Here wil vandag vir jou en my sê, hy is op pad om iets nuuts te doen. Julle weet, dis ook 'n gedeelte in die Ou Testament. Wanneer ons die Bybel lees, sien ons dat 'n woestyn 'n onbegaanbare pad was. Daar was geen pad in die woestyn nie. Maar tog het die Here geweet waarheen hy met die volk op pad was. Ek en jy mag vandag dalk na omstandighede kyk en ons moet dalk wonder, waarheen is ons op pad? Hoe lyk ons toekoms? Jou toekoms is nie vir God onbekend nie. Die pad wat hy jou op het, is vir hom nie onbekend nie. Dis 'n pad wat loop na sy bestemming toe, sy plan, want sy plan is soewerein. Mag ek en jy in hierdie moeilike tye vandag net weer eens besef that God will make a way where there seems to be no way. Hy maak vir ons 'n pad waar daar geen pad is nie. En op hierdie pad is daar ook voorsiening. Hy gee vir ons riviere. Hy voorsien in elkeen van ons behoeftes. Kom ons sluit ons oë en dan bid ons net vanoggend saam en dank die Here vir die pad wat hy maak. Here, ons eer U vandag dat U die een is wat 'n pad vir ons maak in die woestyn. 'n Pad waar daar dalk vir ons lyk of daar geen pad is nie. Dankie vir U voorsiening op hierdie moeilike pad. Maar dankie dat ons kan uitsien na iets nuuts met 'n verwagting leef dat U groot dinge vir ons gaan doen. Dankie dat U vir ons 'n pad maak. Ons eer U vir U plan en U voorsiening in Jesus naam.